My ouers was nie entrepreneurs nie, hulle was nie besigheidseienaars nie, hulle was nie miljonêers nie, hulle was nie property investors nie. En op laerskool verkoop ek hierdie klein plastiek stringetjies. Jy noem hulle Scooby-Doo's, jy kan 'n keychain daarvan maak. Weet julle waarvan ek praat? Ja? It went really well. And then I started upgrading my business to all kinds of toys, like slime balls and clap guns and, you know, smoke bombs and crackers and all these things that I sold at school. Kom, maar toe sê die hoof vir my, toe hy daarvan uitvind, toe sê Albert, jy mag nie speelgoed by die skool verkoop nie. En toe staan ek buite die skool, ek elke dag, en soos die kinders uitkom, verkoop ek speelgoed aan hulle. Right? En dit is hoe ek begin geld maak in laerskool. Ek het ook karre gewas vir R30 'n kar was. Ek het gras gesny vir R20 'n grasperk. Ek het kamers skoon gemaak vir R10 'n kamer vir mense in my community. Jy kan dit ook doen. Dit kan begin by 'n klein stringetjie wat jy teen 50 sent maak by die skool verkoop. Right? En dit kan opeindig met 'n groot suksesvolle besigheid en eiendomsportefeulje.